Vandag wil ek vir jou afsluit op hierdie vrydagmôre oor die grense wat God vir ons stel. Ons weet ons bly in hom, ons sien wie is ons en ons weet dat ons moet toelaat dat hy ons bou. Maar God wil ook grense vir my en jou stel. Jy sien, die woord stres of spanning is deesdae so aan die orde van die dag en gou-gou in 'n geselskap kom dit uit. Hoe mense, hoeveel spanning hulle beleef, hoeveel druk daarin is en dat hulle gestres is. Daai steek sommer gou-gou kop uit binne in 'n gesprek. Ek kan so ver gaan dat ek wil sê almal ly aan een of ander spanning, druk of stres in hulle lewe. Een en elkeen gaan gebuk onder een of ander geestelike of emosionele spanning van hierdie hedendaagse lewe. Ek kan nog ekonomiese spanning ook sit. As mens is ek en jy gemaak om 'n normale hoeveelheid gesonde spanning en stres te kan hanteer. God het ons geskep met 'n seker om 'n sekere hoeveelheid druk te kan hanteer en te weerstaan. Maar dit word 'n probleem wanneer ons onsself tot die uiterste druk en die uiterste inspan en daardie spanningsgrense oorskry. Wanneer ons nie eers meer op vakansie gaan of net 'n naweek afrus nie of net in die kerk kom sit en homself volmaak nie. Want jy sien as ons dit versprei oorsteek oor hoeveel 'n mens eintlik kan verduur, dit is wanneer die rooi ligte begin flikker. Omdat ons net soveel soos ander mense te veel het om te doen, hou ons net aan en aan om al hoe meer druk op onsself te plaas en op die uiteinde lei ons liggaam en ons gees daaronder. God het grense gestel omdat hy ons geskaap het, juis omdat ons liggame vir hom 'n tempel moet wees. Ek wil vir jou mooi vra, hoe kyk jy na jouself? Wanneer laas het jy gaan stil sit? 'n Vuurtjie aangesteek en ontspan. Wanneer het jy in die teenwoordigheid van God stil geraak? Sodat God jou kan rustig maak. Ek sluit af vandag met die teks uit 1 Korinte 6 vers 19 en 20. Of besef julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Amen. Here, dankie dat ons weet dat U vir ons 'n perk gegee het van hoeveel ons kan vat. Daarom, Here, maak ons bewus van ons eie liggame en die nood om ook na dit te kyk. Want U het ons U tempels gemaak. Amen.